Josua, hoofstuk 9. En toe al die konings wat wes van die Jordaan woon, op die gebergte en in die laafveld en aan die hele kus van die groot see na die kant van Libanon toe, die Hittite en Amorite, Kanaanite, Ferezite, Jewite en Jebusite dit hoor, het hulle by mekaar gekom om soos een man teen Josua en Israel te veg. Maar toe die inwoners van Gibeon hoor wat Josua met Jericho en met Ai gedoen het, het hulle ook met lus gehandel. Hulle het gegaan en hulle as boodskappers aangestel en versluite sakke op hulle esels geneem en versluite wynsakke wat geskeur en weer toegebind was. Ook versluite en gelapte skoene aan hulle voete en versluite klere aan hulle lyf en al die brood van hulle padkos was droog en verkrummeld. So het hulle dan na Josua gegaan in die laar van Gilgal en aan hom en die manne van Israel gesê, Ons kom van 'n ver land af. Sluit dan nou 'n verbond met ons. Maar die manne van Israel het aan die Jewiete gesê, Miskien woon julle onder ons. Hoe kan ons dan 'n verbond met julle sluit? Toe sê hulle vir Josua, Ons is u dienaars. Daarop het Josua hulle gevra, Wie is julle en waar kom julle vandaan? En hulle sê vir hom, U dienaars kom van 'n baie ver land af, vanweer die naam van die Here u God, want ons het die gerug van hom gehoor en alles wat hy in Egipte gedoen het en alles wat hy aan die twee konings van die Amorite oor kan die Jordaan gedoen het, aan Sion, die koning van Hesbon en Og, die koning van Basan, wat in Astarot was. Daarom het ons oudstes en al die inwoners van ons land met ons gespreek en gesê, neem padkos met julle saam vir die reis en trek hulle tegemoet en sê aan hulle, ons is julle dienaars, Sluit dan nou 'n verbond met ons. Ons brood hier, warm het ons dit as padkos uit ons huise geneem, die dag toe ons uitgetrek het om na julle te gaan. Kyk maar, nou het dit droog en verkrummeld geword, en die wynsakke hier wat ons as nuwes volgemaak het, kyk maar, hulle is geskeur, en ons klere hier in ons skoene, hulle is versluit deur die baie lang reis. Toe neem die manne van hulle padkos, maar die mond van die Here het hulle nie geraadpleeg nie. En Josua het met hulle vrede gemaak en met hulle verbond gesluit, dat hy hulle sou laat lewe, en die owerstes van die vergadering het hulle dit met 'n eed beloof. Maar aan die einde van 3 dae, nadat die verbond met hulle gesluit was, hoor die volk dat hulle in hul nabyheid en tussen hulle inwoon. Die kinders van Israel het naamlik weggetrek en op die 3de dag by hulle stede gekom, en hulle stede was Gibeon, en Kefira, en Beerot, en Kirjat Jearim. Maar die kinders van Israel het hulle nie verslaan nie, omdat die owerstes van die vergadering vir hulle gesweer het by die Here, die God van Israel. Die hele vergadering het toe teen die owerstes gemurmureer. Daarop sê al die owerstes aan die hele vergadering, Ons het self vir hulle gesweer by die Here, die God van Israel, en nou mag ons hulle nie aanraak nie. Dit sal ons aan hulle doen en hulle laat lewe, sodat daar nie toorn oor ons kom ter wille van die eed wat ons vir hulle gesweer het nie. Verder sê die owerstes vir hulle, laat hulle lewe, en hulle het houtkappers en waterputters geword van die hele vergadering, soos die owerstes aan hulle gesê het. Toe laat Josua hulle roep en spreek met hulle en sê, waarom het julle ons bedrieg deur te sê, ons woon baie ver van julle af, terwyl julle tussen ons inwoon? Nou dan, vervloek is julle, en nooit sal julle ophou om knegte, houtkappers, sowel as waterputters, vir die huis van my God te wees nie. Toe het hulle Josua geantwoord en gesê, Omdat aan u dienaars verseker meegedeel was dat die Here u God aan Moses, sy kneg, bevel gegee het om die hele land aan julle te gee, en al die inwoners van die land voor julle uit te verdelg, daarom was ons vir julle baie bevrees ter wille van ons lewe, en het ons hierdie ding gedoen. Maar hier is ons nou in u hand. Doen soos dit goed en reg is in u oë om met ons te handel. Hy het dus so met hulle gedoen en hulle gered uit die hand van die kinders van Israel, dat die hulle nie gedood het nie. So het Josua dan op die dag houtkappers en waterputters van hulle gemaak vir die vergadering en vir die altaar van die Here, tot vandag toe op die plek wat hy sou uitkies.